Middag maatjies, middag. Hoe gaan dit met julle? Ah, dis daarom weer so lekker. Kyk net daar, wie sit daar? Tersia, kyk net daar. Jenne, wat is daai seentjie se naam daar? Dit lyk vir my julle is darem lekker warm aangetrek. Ek dink dis klein Barend wat daar sit. Ja, joh, en kyk net daar. Ek is so bly dat julle ook wil luister na wat weet jy? Tersia, ek wil vir jou iets sê. Ja, Tommy, wat My wil jy pa en sê? ma sê elke mens het 'n gewete. 'n Gewete. Wat Ja. is dit, Tommy? Ja, ek het hulle gevra, toe sê hulle dis 'n stemmetjie binne in 'n mens wat vir jou sê wat reg en verkeerd is. So binne in my is 'n stemmetjie en daai stemmetjie sê vir my wat is reg en wat is verkeerd. Ja, en toe vra ek my pa, maar waar kom daai stemmetjie vandaan? Toe sê hy nee, in die Bybel skryf Paulus daarvan. Hy sê is die Heilige Gees binne in 'n mens kom bly as jy jou hart vir Jesus gee, dan is dit hy wat vir jou 'n gewete gee. En daai gewete praat met jou, hy kla jou aan as jy verkeerd is en hy sê vir jou hoera as jy reg is. So 'n gewete is 'n stemmetjie wat vir my sê ek moet mooi wees met sussie of ek moet gou-gou vir mamma gaan help. Ja, dis net so. En weet jy, toe lees juffrou in die klas die verhaal van Kain en Abel. Kain en Abel. Ja, dis twee boeties. Die een was 'n veeboer en die ander een 'n saaiboer. Hy het groentes en goed geplant, Abel, en Kain het bokkies en skape en goed aangehou. O, maar dit klink te pragtig. Bokkies en skape. Ek sal dit so graag wou sien. Ja, en albei van hulle besluit toe, hulle gaan nou 'n offer bring. Offer, maar wat is 'n offer, 'n Tommy? Offer is, lyk my, jy gee iets van dit wat jy maak vir die Here. Soos ons vandag geldjies vir die Here gee, het hulle groente gebring en hulle het vleis gebring. So hulle het hulle bokkies en skapies geslag en vir Jesus gebring as 'n offer. Dis hy, maar toe bly Abel se rook trek toe op na die hemel en Kain se rook van sy offer bly sommer net op die aarde, want die Here was nie bly oor Kain se offer nie. O, maar ek dink dan was Kain baie ongelukkig seker. Hy was baie kwaad, maar weet jy wat? My pappa en mamma en juffrou sê dis omdat Kain se hart nie reg was nie. O, omdat sy hart nie reg was nie. Ja, hy en het nie na sy rook nie gewete geluister opgetrek nie. Ja, hy het nie na sy gewete geluister nie en toe het hy sy boetie doodgeslaan in die veld. O, doodgeslaan. Ja. Tommy, maar dis verskriklik. Dis vreeslik. Maatjies, weet julle wat? Ons moet soos Abel wees. Ons moet mooi luister wat die Here vir ons sê en wat ons gewete vir ons fluister, want onthou daar is 'n ander stem wat ook vir jou sê, moenie luister nie, moenie na hulle hoor nie, maak so, en dan is dit gewoonlik baie stoute goed. Ja, 'n mens gewete kan vir jou stoute goed sê. Ja, en dan moet 'n mens liewerste luister na die regte stem. Hy sal saggies vir jou kom fluister en dan gaan jy die regte dinge doen en die Here gaan bly wees daaroor. En ek dink mens se eie hartjie gaan ook warm klop as jy die regte goed doen vir Jesus. Ja, dit is so waar. Maatjies, het julle al daai stemmetjie gehoor wat vir jou sê jy moet stoute goed doen? Ja, Tommy, ek moet nou erken, ek het al daai stemmetjie opgehoor. Ja, Tersia, ek onthou toe jy die buurman met modder gegooi het nou die dag, né? Nee? Ja, maar ek het nou nie geweet jy weet daarvan nie, Ja, Tommy. nee, ek weet daarvan, maar weet julle wat? Toe het Tersa gegaan en sy het gesê sy's jammer, want die stem het vir haar gesê, hoorie, dan sê jy's jammer. So ons het almal hierdie twee stemme wat met ons praat. Die een is die Heilige Gees en die ander een is sommer ene wat wil hê jy moet verkeerd doen. Ja, en nadat ek gaan regmaak het met die buuroomie, voel ek baie, baie beter, want toe het ek die regte stemmetjie gehoor. Dis waar. Maatjies, kom ons bid almal saam. Liewe Jesus, help ons dat ons sal luister na die regte stem en nie soos Kain sal wees wat verkeerd luister nie, maar soos Abel. Ja, Jesus, ja. En help my Here dat ek fyn sal hoor en al die mooi dinge sal doen. Ek en Tersia en al die maatjies wat saam met ons nou hier bid. Baie dankie, liewe Jesus. Amen. Amen. Maatjies, ek is so bly julle was hier. Tata julle, ek waai sommer met my hand Tata, vir julle. maatjies, tata. Waai julle en ons sien julle weer volgende week. Tata maatjies, en gaan sit lekker by die kaggel of drink 'n heerlike koppie Milo in Ja, die koue. Milo. Nou gaan ek Milo. Milo kry.